Assalamu alaykum en hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag keer ek in die kombuis saam met Shamila Petersen. Hallo julle. Luister, verlede week het ek mos nog gesels met daai klimheid wat so lekker daai kuurs gemaak het en daai klimheid, ai Here, sy sê net iets aan laag sy en ek hou van sulke mense wat 'n mens net lekker kan op jou tone hou om so aan een te lag. Wel, nou gesels ek in die kombuis saam met Auntie Shamila. Assalamu alaykum, Auntie Shamila. Wa alaykum salam. Ah, meneer worry nie, alles is oké. Alles is oké. Meneer vir hulle kyk jy los so, hulle kyk vir my. Ons twee gesels lekker en hulle bestaan glad nie. As net ek en Auntie hier in die kombuis en ons kinders moes nog gou van Auntie Elsie, you know. So meneer worry nie, ons is nou net so. Auntie Shamila sê gou vir ons kykers, wat maak u vandag vir my so? Vandag gaan ons maak 'n chocolate cupcake, Auntie Abida. Okay, en wat is al die bestanddele, want ek sien 'n lekker paar goedjies hier. Hier in my chocolate cupcake is daar 'n secret recipe, 'n secret ingredient. Oeh, mooi julle 'n secret ingredient, maar sy moet die resep gee wat op die Proe se Facebook page gaan. Ek weet nie hoe secret dit meer gaan wees nie. Maar ons deel met die mense, ons deel. En het julle daai pen en papier gereed daarso? Hardloop gou, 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 kry daai pen en papier. Okay, dis dan wat het ons alles hier? Okay, ons het die 3 koppies koekmeel. Ja. Dan het ons 1,5 koppie suiker. Goed. 'n Koppie olie. Yes. En dan het ons 'n tablespoon bicarb. Yes. Sorry for the English. Ja, no problem. 2 tablespoons baking powder. Goed. En dis een van die secret ingredients. Wat is hy? Hy is 'n koppie amazi. Amazi. Okay. Maar as ek nie amazi het, kan ek gewone yoghurt gebruik? Preferably buttercream maybe. Okay. Alright. No, not buttercream, buttermilk. Buttermilk. Ek wil nou net gevra Maar het, sommige buttercream of mense buttermilk? gebruik net die melk en dan sit hulle die Suurlemoen in. Okay, om vir hom nou buttermilk te maak. Alright. Geen probleem. Dan sien ek ons het eiers. 3 eiers. Ja. En dan 'n halwe teelepel sout. Goed. En dan het ons die koppie kakao met koffie. Kakao met koffie. Okay. So as hy ook is hy Hy ook is 'n ook een secret. dit is ook een Hy is van ook 'n my secret. secret. Okay, want dit is die eerste keer wat ek hoor van kakao met koffie. Alright. Dis hoe ons mos leer hier op die proeprogram, né? Nou, Auntie Shamila, ja, ek maak keer mos nou weer. Nou, wat moet ek nou Nou doen? gaan ons eers, Auntie Abida. Maar ek Almal het die, Gaan hier is. ja. Almal As die hierdie klaar ingredients, gesif- hy is afgesif, ja. Nou, as ek gou mag vra, hoekom word meel gesif? Dis 'n vraag wat ek altyd vra. Ek verstaan nie mooi nie. Kan ek nie meel net ingooi in die bakkie? En maak dit baie verskil in die ligtheid van die koek. Okay. Alright, so daardie meel is al gaan alles gelyk en wat gebeur? Almal die droë Droë bestanddele gaan in Alright. in een. So herinner net gou-gou weer vir ons mense, wat is die, so die wat nou gou oor die pen en die papier gekry het, hoeveel meel? 3 koppies meel. 3 koppies meel. 1,5 koppie suiker. Goed. Ja. 2 koppies, 2 teaspoons baking powder. As 'n teaspoon so Teaspoon. teaspoon. Two teaspoons Laat ons baking nou nie powder. in mekaar raak nie. Maar kyk hier, ons het eendag het ons 'n program gedoen met iemand en toe sê die een 4 koppies baking powder. So okay, wat is hierdie? Tablespoon bicarb. Ja, okay. Ja. Half a teaspoon salt. Salt. Ja. Fyn, grove, doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. Die sout gewoonlik in enige soet resepie, dat dit enhances the sweetness of Okay. Dis nou die droë goede. Ja. So hy word gou-gou Gou, gou. net so de mekaar gemaak. Ja. Okay. There you go. Kyk jy nou vandag leer Auntie Shamila gou vir my nou weer hier 'n bakstorie. Julle weet mos nou bak en ek is nie daai girls nie. Maar okay, ons gaan maar aan, ons gaan aan. So okay, so as hy nou klaar geroer is, hoe nou, wat nou? Nou mix ons net die nat. So die natgoed gaan weer hier in. Ja. Okay. Fancy, né? Fancy. Alright. So dis nou die olie. Of wat ook al Koppie is olie, eerste, it koppie doesn't olie, matter. Koppie, it doesn't matter. Olie. Koppie olie. Sjoe. En dan die Koppie amasi. Alright. Okay. En dan roer 'n mens hom ook maar nou weer. Of wat Ja, die gebeur? koffie gaat ook uit. Die kakao met die koffie. Koffie gaat ook uit. Herre, wat weet dat bieda? As jy al sê, ek leer vandag hier, hoor. Ek leer. Ek leer vandag. Ek is bly iemand kan jou iets leer. Okay, en dan moet hy ook geroer. Kan ek maar hier gewoon mooi skoon maak? Ik kan Ek kan mooi skoon gemaak word. Ah, maar hy lyk sommer so lekker chocolate. Lekker chocolate, there you go. Die koffie daar. En dan word hy, wat gaan nou? Nou gaan die eiers ook daar. Ook die, Ja. alles geroer word. Ja. Okay. Want Shamila, doen my gou gaan. Doen gou vir my die eiers, want ek is nog te bang die lepel val kapliks. Okay, so hy word nie geskei nie. Ja, ek gaan net so Hy aan. gaan net so. Alright. En vat jy 'n gewone lepel of vat jy nou ook hierdie hand mixer storie of Nee, die recipe, hy maak hier nie hand mixer nie. Hy gebruik net. Hy word net so geroer. Net so. Abida is 'n expert vandag. Moet nou nie mos nie, ja. Soos my man altyd sê, ek moet maar kyk, ek moet vir my 'n bib altyd maar saambring want ek mors gedurig. Okay, vinniger. Vinniger. Moet die olie nou eintlik opgelos word? Nee, hy moet net 'n vinnige mix kry, want ja, dan gaan hy saam. En dan gaan hy Kom, daar, nou gaan en dan hy word weer hy hier verder gaan. geroer. Ja. Word daar 'n holte daar gemaak Niks of? word gemaak nie, hy gaan net in en hy Ja, nee, ek is so bly dat die Shamila as jy so spesifiek soos party mense nie, né? Party mense wil mos nou daai so en hulle wil daai so hê. Nee, en die Shamila kan my vriend raak. Okay, so ek gooi Hy my gaan nou net in. Nice, nou nice, né? Very nice. Okay. En dan word hy geroer. Nou, ek gaan nou gou daai roery van die Shamila los. Laat ek nou sien want julle weet as ek nou weer roer, hier sien hy meel daar. Ek Almal vol meel. Ek klas vir almal nou weer nat as ek hy meel moet doen. So ek gaan maar laat Auntie Shamila daai doen. Want Auntie Shamila is dit 'n bietjie moeilik baie keer om so al hierdie goeders te roer, nie, want hy word mos op die ou en word hy mos nou styf. Nee, glad nie as hy net gemix is met die nat ingredients en dan kom hy alles saam te saam, ja. Oh. En moet hy nou ook nou eers staan of kan hy hom staan dadelik nie, hy kan gebruik? hom dadelik gebruik. Ah, okay. En dan vir Net een hierdie vinnige resep om te self, moet hy nou nog Okay, jy het nou klaar al die bestanddele gesit. Maar vir die goedjies wat jy maak, dink jy, moet jy eers dink voor jy al die bestanddele het of weet jy presies nou al presies wat die Nee, ek bestanddele weet al, kom aan? ja, wat. En dan ja, weer Right. dieselfde resepie vir die cupcake Ja? gebruik ek vir al my groot koeke. Okay. Laat ek nog gou hoor. Hier is nou 'n storie agter 'n storie. Nou bly julle gou net daar. So wanneer ons nou terugkom, dan wil ek nog die storie gehoor van die cupcakes en die koeke, want as ek nou hoor daar word koeke gemaak, dan klink dit vir my asof hierdie antie dit verkoop. Bly julle net daar so. Wanneer ek terugkom, wil ek al die goedes weet. Welkom terug julle. Ek gesels nog steeds hier in die kombuis saam met Auntie Shamila en Auntie Shamila maak vandag vir ons lekker cupcakes en ek het nog gehoor Auntie Shamila praat ook iets van koeke. Auntie Shamila, vertel gou daar vir my en vir die kykers. Wat bedoel jy nou van koeke? Wat maak u? Ek maak alle soorte koeke, Auntie Abida. Customized birthday koeke, anniversary koeke. Okay. Ek maak tot proposal, wedding proposal. Wat is 'n proposal? Proposal vir die man. Proposal, ja. Okay. Alright. So alle soorte van koeke. Okay. Ja. Oh. So tot op die wedding koek homself. Wedding koek. Maak nie saak Ja. hoeveel laag nie. Ja. Oh, okay. Goed. Nou hier nou. Nou kom ek sê nou hier trou ek mos nou weer man, ja. Ja, trou ek mos nou weer. Jy loop al reeds vandag sonder ringe rond, né? Verkoop jy jouself nou vandag? Okay, sê nou hier trou ek mos nou weer. Nou soek ek mos nou iemand nou mos nou om vir my 'n koek te maak. Nou hoor ek mos nou van Auntie Shamila wat koeke maak. Nou kontak ek vir u. Nou sê ek nou, dis nou die storie. Nou, hoe kan u nou vir my help met die koeke? Vra u vir my vra of weet u nou al presies hoe en wat of wat gebeur nou? Nee, ek moet natuurlik moet ek vra van Auntie Abida Ja. wat die Abida, because eers Auntie Abida se dag, Yes. ek kan nie my eie koekies maak nie. Okay. So I will ask you, so I will ask you Ja. what flavors you want, how many tiers do you want, Ja. what specific color you want, Okay. is there any specific decor you want on there, and then we work out the price and Alright. En nou as ek nou gou mag vra, kom ek sê nou ek is nou sommer ridiculous nou met 'n orange color. Sal u dan nou vir my sê, nou but Auntie Abida, no, I don't think that is right. Not orange, this and that, or do you just go with the flow wat die customer vra? No, I make what the customer wants. If the customer asks me for advice, and then I would advise. But if the customer tells me this is what I want, and then I try to the best of my ability to give that what the customer Even though auntie weet vir 'n feit, joh, daai orange koek gaan daar weer reg wees, nie. Maar ek gaan maar nou net, ek gaan maar aan. Okay. Imagine 'n orange koek. Sometimes people have like they have a theme and then they tell a specific color, so then they ask for that color. Okay. Alright. Nou u het nou ook genoem nou hierdie batch wat nou hier gemaak is vir cupcakes. Hy word nou ook gebruik nou vir koeke. Maar dan obviously maak jy dit nou natuurlik in groter batches. Groter pan, ja, in groter batches, yes. En as hierdie nou ingaan in die oond, hoe lank bly hy nou in die oond? Auntie Amina, nog 'n trick. Ja. Baie mense as hulle bak en dan sit hulle het 180 vir 20 minute. Goed. Bak hulle het gou klaar. Ja. Maar om 'n meer mooi koek uit te kry, whether you do a cake or cupcakes, it's best to leave it longer and in a lower temperature. Okay, so wat sal die lowest temperature wees? 140, 160, nothing lower than that. Ah, okay. Want almal is al so gewoond op 180. Ja. Almal is like a standard 180, 200 vir die meeste, but the majority is 180. Sometimes they keep it in long en dan is dit droog op die oond. Ah, okay. So nou hierdie gaan nou oond toe. Gaan jy nog 'n batch maak of was dit net hierdie ene, né? Hierdie ene. So okay, gaan maar. Gaan maar, Kubai. Gaan maar. So ek gaan gou 'n proe doen hierso. 'n Proe. Abida, moet jy jou vingers in die deeg druk. Het gaan ons nie weer daarin nie. Het gaan nie weer daarin nie. Moenie so wees nie, Auntie Els. Ek het maar net geproe. Nee, maar jy sê anders dat jy gaan wurms kry. Wat gaan ek kry? Wurms. Wurms. Het jou mensies nooit vir jou geleer dat jy kan nie rou deeg eet nie, jy gaan wurms kry nie? Nee, ek weet nie. Boerewors op. Omdat ek weet, nee, boerewors gaan nade, ek eet rouwors. Sorry, rouwors, ah nee, as ek die wors uitgehaal het. Stap, stap, besig hier, stap. As ek seker klaar is, het ek as ek 5, 6 stukke rouwors al in die maag. Nee, ek eet hom so, Nou, Shamila, maak u net koeke? Of is daar enige ander baksels ook wat jy doen? Baie van my customers request different goed, is kosse ook nou, as jy aanbied, kosse, different kosse. Ja. Wow, okay, jy is in die kosbedryf ook. Ja. Ek het eintlik net begin met die koeke en goed. Soos die kliënte vir my gekontak het, en dan vra hulle altyd ietsie meer en ietsie meer. So, nou op die ouend is ek nog besig met kosse ook. Ai, ek gaan maar nou nie eens nog vra wat se kosse en alles daai nie, want ek kan nou net imagine. As mense ek maak 100 akkie ook. Abida, ek is op pad, ek groet jou, bye. Weet julle, Auntie Elsie sit aan daai kant aan die agterkant, né? Maar as Auntie Elsie gehoor het van acne, dan rek hy oor en hy oor net so. Want sy is oor acne, en dis hoekom Auntie Shamila Sprits nou noem van acne. Het julle gehoor in die agtergrond hoe gee sy antwoord? Daai is nou sy vir acne. En dan kom maar is vir aartappels. Hoor dit nou, maak nie saak wat se aartappel hè, want hy is oor 'n aartappel. Julle gesien verlede week, en hy klim uit mos 'n lekker bakkie. Wat sê ding? Aartappels maar in die wedges gemaak, né? Toe bly daar nog 'n hele paar oor. Toe gee sy het van gemaak en dan gemaak het hom so ge-enjoy met daai aartappel. Eet julle maar lekker aartappel. Eet maar aartappel. Okay, julle bly gou net daar, wanneer ons terugkom, gesels ek verder met Auntie Shamila in die kombuis. Jong, ek gesels nog steeds saam met Auntie Shamila hier in die kombuis en ek kan vir julle sê, ons het mos nou daai cupcakes het ons mos nou lekker gemaak, hulle is in die oond en nou maak Auntie Shamila vir my a kind of a dessert. Okay, Auntie Shamila, so nou, wat gebeur nou? As 'n bietjie te veel. Net 'n klein, net 'n layer. Because dan onthou die chocolate mousse en die cream kom ek nog daarin. Okay. Maar nou sien julle nou, sy het vir my huiswerk gegee, maar sy het nie vir my gesê ek moet net die helfte nie. Sy het net gesê ek moet nou doen. So okay. Nou word ek nogal sommer oor die vingers getik, maar okay, it's fine, no problem, no problem. Okay, so nou vat ek die helfte, so die helfte. So wat gaan nou volgende in? Nou, Die res los ek gou vir Auntie, ek gaan na die die dinge so omgooi. Nou, Laat ons gou sien. in the mousse in Okay. there. Yes. En dan moet jy maar geëindig nou met die cream en so. Ja. Ah, okay. Huh. En nou sien ek aan jou auntie maak sommer die individual is, een van Kamal, een van TLC en so aan. You can decide to make individual, you can make a big one. Okay, ons los dit so. There we go. Ah, ek maak net moeilikheid nou. Ek maak net moeilikheid en dan Samila lag al net klaar. Jy is weer besig om te roer waar het, of te krap waar het nie juk nie. Ja. Ek sê maar niks, ek sê maar niks. Okay, there you go. Nou, hoe het jy nou daai chocolate mousse aangemaak? Is net 'n poeier, Ja? wat net klits met melk en 'n bietjie water. Oh, met 'n bietjie water. There you go, en dis my laaste glasie. Daar gaan hy in en so. Okay. Sê gou vir my as jy miskien something icing aanmaak. Sê miskien icing nou bo op 'n koek of something te sit. Wat gebruik jy als nou om my icing aan te maak? Dat is different tipe van icing Auntie Abida. Okay. Maar meestal van die tyd vra die mense vir American buttercream. Okay. So is net die botter wat geklits word. Goed. Smooth geklits en lekker amper soos het ice cream is. Ja. En dan sit die icing sugar in en vanilla essence en that's And that's it. Oh, okay. Alright, nice. Ek hoop hom nie nog in die yskas te sit om lekker stywer te word of so nie. No, Hy sê al klaar. Buttercream is preferably, hy moet los wees Auntie Abida, anders dan gaat hy nie reg as jy vir hom die koek decorate en dan Okay. Okay, so nou verder Nou, gaan ek die die ene cream gaat aan ons net. nou die wit cream aan sit en Yes. ons daar in die ene gaat ons die Die cream, blue- gewone cream. Die gaan net gewone cream in. Ja. En dan gaat ons die blueberry. En die Abida kan miskien nog daarop van die Nou moet ek weer ingooi. Ja, Oh, it's like a layer. layer. Okay, it's like a layer. There we go. Nou verstaan ek 'n bietjie beter. Het is gemakliker om 'n piping bag te gebruik. Ah, maar partykeer 'n mens lyk ook daarom partykeer so mors met jou hande. Hy maak ook daarom nou 'n bietjie sin. Ah, is net so alles gemaklik. There you go. Okay, en dan gaan die cream nou weer hier op. Ja. Okay, there you go. Nou verstaan ek 'n bietjie beter. Kom ons gooi hom so oor. Dis hy. Ah, so okay, so is nou net like a vice versa thing. Hè? Yes, Een ding so en die ander ding so, maar is dieselfde bestanddele en dieselfde. Soms lyk die mense nie te veel chocolate hê, of te veel soetigheid hê. Then you can use either the blueberry or you can use strawberry. Wat ek nou? So die gaan nou weer hier op. Nee, nog geen Auntie Abida, nog het ek iets van die Okay, nou is het weer. blueberry daar. Nou kan julle sien, ek moet eers nou vra want ek vang net 'n klomp nonsens aan. Okay. Maar as ek nou net like hierdie blueberries en goeders het, ek kan ander goeders maak. Ander goed, whatever you use the imagination, Auntie Abida, whatever you got. Alright. So nou kan ek van hierdie. Nog 'n layer op. Okay, there I got it now. Daar het ek hom nou aangevang. So wat gaan nou verder weer daar op gaat nou dan die cream? Wit cream op. Ja, Auntie Abida. alright. Okay. En dan gaat ons die chocolate op verras. Nie te bad, hè. Nie te bad, hè. Ek moet sê ek hou van die cupcake is so lekker sag, né? Nice and soft en hy is nie droog, nie, hy voel sommer so lekker, hoe sê hulle, moist. There you go. Amper Klam. Hy sê triek wat hy die maas. Klam is dit klam. Hy O. sê triek wat hy maas ja maas. Is dit? O, okay, maar nie te nat ook nie, né? Net so lekker mooi. Okay, die Elsie sê ek moet sê klam. So okay, dit voel lekker klam. Nee, nou kan hulle saam laat sien wat ek moet als deurmaak. Kan jy nou sien, né? Abida, sy leer jou, so ek wil jou ook net bietjie leer. Toe maar. Kan julle sien wat ek als moet deurmaak? Maar okay. Ja, hulle sê jy moet jou koel hou met groot mense, né? So ja. Sê maar niks. En dan sê sy net ja en amen. There you go. Nice. Oops. You see, that's why it's easier. With a piping bag, Oh, dan het okay. 'n minder Ek sien nou, ja. Ek sien nou, dan is dit nie like miskien so soos iemand wat nog gaan sê, iemand wat OCD is, gaan nou sê. Hy wil nie hy hê nie. And then you just stop this one, the blueberry, with that. Eindig sy nou net weer af met daai. Okay, And then the I rest see. you just with the grated chocolate on top. O, nog 'n sjokolade ook. As jy wonder, hulle sê is 'n bietjie. Ja, maar kyk nou dan aan die Elsie en dan kan maak kan nie hierdie goed eet nie, né? Hulle kan glad nie hierdie goed eet. Kan jy nou sien? Dis hoekom sy nie antwoord gee daarvan agter nie, want sy weet. Sy weet. Nog een Auntie Abby nou almal die eet. Ek weet net ek weet net hulle kan nie die eet nie. So ek is nou net bly hierdie gemaak. Alright, dan moet die chocolate maar nou net Die chocolate daaroor. moet net daaroor. Alright, so daar is nou daar en daar is daar. And that's it. Is daar nie 'n raspel is nie? Dan Gebruik 'n mes. Ons mes hè. Of ons gebruik die Die wat nou? Die potato peeler. Potato peeler. Die aardappelskiller. Weet julle, ek gaan eendag Ja, laat Auntie Abby, né? Yes, Nou so lyk dit wanneer hy klaar is. as Auntie Abby dat sien ons nou. Ja, Dis maar nog mooi wat op as die mes. Dis nou maar nog mooi wat dit hier so is. Maar as ek klaar gebak is, As dan lyk dit nie so nie. dan lyk dit soos 'n tornado deur my kitchen gaan. Okay. Nice. Ja, so as jy nie al daai goed is, jy maak custard en jelly. Custard en jelly, man. So jy custard, jelly, cream, But even whatever, the custard, you name you can even add a layer of custard also. Yes, that's what I'm saying. Custard en jelly. Daar gaan het. Soos julle nou kan sien, hoe lyk dit saam met se creamy goed is dessert hier en hier. Ah, kyk, Janke maak hy wragtig maar opgeëet. Bly julle net daar, wanneer ons terugkom gaan ek gou hierdie goedjies alleen proe, alleen, want dan die Els en Anke maak, hulle kan nie van die goedes eet nie. Nou kyk hier julle, hier is Auntie Samila se lekker cupcakes wat sy gemaak het en dan nou ook die res het sy gebruik om dan ook 'n dessert gemaak. So nou moet ek nou 'n cupcake proe en ek moet 'n bietjie dessert proe. Nou Auntie Samila, moenie vir my staan en kyk, jy gaan saam met my proe kom. Nou hier het ek 'n lepeltjie om te proe. Ek gaan nou eers by die cupcake. Laat ek nou mooi. Hulle het nou gesê ek moet nie mors nie, so ek gaan nie mors nie. Bismillah. I just love that wetness. Not wet, but you know what I'm saying. I just love it. Ek hoef nie water te drink nie. Want hy is nie krik droog nie, hy is net lekker. Maar soos ek mos vir Emma gesê het, Auntie Elsie en Anke maak kan ons maar net goed eet, né? Kyk ja nou, hoeveel keer het ek nou al geproe? Hierso maak daar is vir jou een, dankie baie. Ek waardeer. O nee, dis haar lepel. Ek sal hierdie ene vat. Maak hierso. Boeta hierso, die res van die gehoor. Het julle nou dit gesien, hè? Julle het nou dit gesien. Okay. So daar is my proe in my cupcake. Absolutely amazing. Auntie Elsie moet nie alles nog jou mekaar maak, nie, man. En nou, wat nou? Van wanneer af het jy OCD? Dis nou 'n bietjie nou baie, baie cream en baie goed en ek weet nie wat nie, maar okay. Ek moet koek op byvat. Definitely, definitely. Ek moet 'n klompie kruie gaan drink as ek by die huis kom nou, want dis 'n bietjie te veel, but Auntie Samila, I must say, absolutely amazing. I love the fact that you can use the same cupcakes cake to do this. Sure. And you are right. Wat is dit, die blueberry? Die blueberries gee nog evens 'n extra meer lekker geur. En dan nou nog 'n chocolate tussenin en dan. Sure. En die moet jy elkeen een gemaak het, hè, man. En die Elsie en Anke maak moes jy gekry het, hè. Nou, hulle moes nou absolutely klaar gekry. En kyk, het julle nog gesien hoeveel keer het ek geproe? O, genade, genade. 44. Klompje nou al geproe. Maar laat ek gou vir julle sê, en die Els het nou klaar mos nou vir haar van gemaak, mos nou uitgedeel nou, né? So sy aan gemaak, ek party braai met die res van die gehoor. Ons gaan dan nog verder. Lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Shamila Petersen. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir 'n nog 'n Shamila Petersen nommer 2.